God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Welkom by Geloofspad. In Johannes hoofstuk 3 vers 17 word ons herinner aan God se hart teenoor die wêreld. Dit is maklik om op oordeel en veroordeling te fokus wanneer ons aan God se geregtigheid dink, maar hier wys Jesus vir ons dat sy eerste koms nie was om te veroordeel nie, maar om te red. Hierdie is 'n gedeelte wat 'n prentjie skets van God se genade en sy begeerte om te verlos eerder as om te vernietig. In Johannes hoofstuk 3 vers 17 verduidelik Jesus sy sending op aarde. Want God het sy seun na die wêreld gestuur nie om die wêreld te veroordeel nie, maar om die wêreld deur hom te red. Dit is 'n vertroostende waarheid. Ten spyte van die gebrokenheid en sondigheid van die mensdom, was God se doel met die stuur van Jesus nie om te oordeel nie, maar om verlossing te bring. Jesus het gekom om die wêreld te genees en genade aan te bied waar daar eens net oordeel was. Hierdie gedeelte, gesetel na Johannes hoofstuk 3 vers 16, onderstreep die kragtige waarheid dat God se liefde die dryfkrag agter verlossing is. God se liefde was so groot dat hy sy seun gestuur het om die wêreld uit sy duisternis te red. Jesus het gekom om sondaars te verlos, nie om hulle te straf nie. Trouwens, verlossing is 'n geskenk wat beskikbaar is vir almal wat dit sal ontvang. Nie as gevolg van enigiets wat hulle gedoen het nie, maar as gevolg van God se genade en liefde. Die aanbod van verlossing deur Jesus is beskikbaar vir almal, ongeag hul verlede of hul foute. Terwyl oordeel werklik is en by Christus se wederkoms sal kom, was sy eerste missie om mense in 'n verhouding met God te nooi deur geloof in hom. Hierdie boodskap van hoop is nie net vir die Jode nie, maar vir alle mense. Soos ons op Christus vertrou, ervaar ons 'n geestelike wedergeboorte, 'n nuwe lewe wat nou begin en tot in die ewigheid strek. Kom ons bid. Here, dankie vir u magtige teenwoordigheid in ons lewens. Dankie dat u ons gered het, dat u met vreugde oor ons jubel en dat u ons rus in u liefde gee. Help ons om u beloftes te onthou en vrede te vind in u onwrikbare geneentheid. Mag ons rus in die wete dat u altyd by ons is en met sang oor ons jubel. In Jesus se naam, amen.